Right, my mense, julle kyk vandag na die kookie French min, genaamd die Citroën C5 Aircross. En ek moet julle maar sê, hy staan in 'n crowd van similar crossdressers / SUV people movers. Staan hy nogal 'n bietjie uit met sy aksensie, met die rooi. Snaaks genoeg is hierdie 'n selling point. Daar is blykbaar air bubbles in en dit help nou kamerstig jou deur om nie te skaf nie en iemand wat nie jou vastry met 'n trolley of so nie. Ek dink is 'n bietjie bullshit, maar ek hou daarvan, dit is mooi. Ek hou van die 18 duim blinkwiele. Ek is veral mal oor die neus. Hier het hy LEDs en natuurlik kopligte. Baie aggressiewe nose design, ek hou daarvan. Bietjie iets anders, is nie die cookie cutter SUV vibe nie. Kom ons kyk wat hy vir jou binne bied. Hierdie een is die middle range aircross, so hy het nie daai keyless entry nie. En goddank, hy het nie leers bekleedsel soos sy groter boetie nie. Kom ons klim in. Settel net gou in. Ja. Het jy 'n fully digital display? Jy kan dit verander. Kom ons maak eers deur toe. Dan check ons. Daar kan jy nou dials. Wys of jy dit. Minimum. Dan het jy net die speedometer. Ons kyk gou nog. Personal. Dis swaalf jou default setting waar ek in hom altyd mee ry. Sorry dat die skerm so 'n bietjie vuil is. Hy het nie sat nav. Ek maar hy het 'n mirror funksie met jou smartphone. Jy het 'n Mirage Fighter Jet pistol grip thingy gear shifter, 6-voet box. Jy kan hom in manual sit, electronic parking brake en jy kan hom selfs in sport sit. It's a bit of a muchness. Hy hou langer aan die cogs vas. But ja. Met jou touch trek jy hier so. Sitte. Natuurlik jou aircon. Jou aircon is 'n bietjie van 'n finietjie ding wat jy moet almekaar die touchscreen tap. Hou nie daarvan nie. But that's typical French. It's quirky. Ek hou van die design language, is baie skoon. En die top of the range een het jy natuurlike sunroof, my panoramic sunroof soos hulle dit noem, maar hierdie een het nou nie. Kom ons kyk wat hy vir ons. O, sorry. Hy het hier so amoerse bin. Ok, is hy nou in park? Ja, hy is in park. En sy electronic parking brake is on. Natuurlijk electricals, windows everywhere. Hoope en hoope spasie achter. Elkeen van hierdie stoele kan byvoorbeeld individueel skuif. As ek dit net vir julle kan wys, ja, daar wys ek dit nou. Al drie van hulle. En jy kan recline ook. Ek sal kyk of ek dit. Do I sit behind myself? Yes, I do. Individuele air vents hierso. Sy eie lampie. Ons kyk of ek kan recline. Hou bietjie vas. Bietjie vas. Kan ek recline? Hoekom wil hy nou nie recline? Anyhow, elkeen van hierdie seats kan individueel plat slaan agtertoe ook. O, sy backrest is in. Boot space. Hulle sê, hulle praat van
520 liter. En ek kan het glo. As jy die seats, as jy die seats voorin toe slaan, sy al, al drie seats, dan het jy meer as 1600 liter. Full size spare, lovely, Michelin's, French, good. Overal, soos ek gesê het, hou van die kookie design, staan een bykie uit die box uit. Maar, hoe rij hy? Kom ons check. Ok mense, ek en ma, het ek net gegoe vastrap, ek en ma is op pad na een van ons lekker restaurantjies toe, ons gaan net daar een lichte kalamariekie eet, in een interessante kar. Soos ek in die vorige video gesê het, ek hou van die design language buitenkant, ek hou van die design language binnenkant. Typical French, very quirky, pistol grip, maar hoe rij hy? Onthou, hierdie ou deel, een ding mee in een oorvol SUV segment. Citroën wil jou laat hoor dat hierdie een true SUV is. Not. Hy is een front engine, front wheel drive, klein people mover. Hy ding mee in die segment saam met sy boetie van Peugeot, die 3008. Die 3008 is een skitterende kar. Hulle deel dieselfde chassis en dieselfde platform, maar Citroën verkoop homself, onthou jy die legendarische DS. Daai een wat op hydraulics lifts gesit, hy net so gewalf. So Citroën verkoop hierdie kar as een soft wafty drive, sonder die al ewige body roll wat karre het wat op stilts is. En soos julle kan sien, ons gaan over een speedbump, hy is silky smooth. Hy laat my baie dink aan een baie dierder kar. Hierdie ou is 510.000, ek nie mis dit nie. Maar hy voel vir my soos, dare I say it, amper soos een Volvo CX60, soft, compliant, die build quality is wonderlik. Citroën het 3 jaar terug onttrek, en soos die van die nacht. So, hy het verlede jaar weer sy verskyning gemaakt met drie modelle, as ek nie mis dit nie, die C3 compact hatch, die C3 Aircross en dan die C5 Aircross. So, maar hulle moet baie inhaal, hoor. Peugeot het altyd geblei. Peugeot het baie, baie probleme gehad met parts en baie swak diens. Xavier Gobel is persoonlijke pel met my. Hy is die baas nou van beide Citroën en Peugeot. Ek dink hulle staan in dieselfde groep as die PSA groep. En hulle, soos ek vir Xavier ken, so kort, typische klein Frans mannetjie. Hy is baie passievol en vierig en ons het beerdkracht. So vergewe my as ek een bietjie moet ophou en concentreer, dat die appie net weggaan. Compliant, voel julle. Dit is nie een dramatische kar nie, is glad nie een dramatische kar nie. Soft, wafty, kom ek sit in sport, of kom ek haal het uit sport uit. Is dit nou uit sport uit? Hy is uit sport. Rustig, nou nog sachter, hy glide. Met die 1.6 turbo petrol engine onder die bonnet, baie prachtige bonnet. My 1.6 is good to go vir 121 kilowatt kracht en 240 newtonmeter ton. Die Tiguan, waarteen hy competeer, ek dink is 101 kilowatt kracht en 250 kilowatt kracht, maar dit is die 1.4 turbo petrol. Soft wolf die net wat die Franse vir jou beloof. Hy is nie op all out power soos hy 3008 moet die ingestel nie. Die 3008 Peugeot, ek dink sy dash time is 8 punt something en hierdie oukiesing is 10.1. Maar soos Zabier het verduidelik het, dis is een lifestyle vehicle waar die Peugeot homself meer is technologically advanced verkoop, en ek moet eerlijk wel sê, dit is
dit is, jy kan die verskil voel, alhoewel hulle dieselfde suspension het. Hoe voel het vir ma? Ek hou van die sagtheid van die kar. Ja, hy is glad nie agressief nie. Ja. Ek weet net nie, want en dit is nou die trust issue wat een mens met true hier sal hê, is dat is so sagies soos diewe in die nag is hulle hier uit. Sonder of enig iemand te sê, of jy nou een C4 kaktus gekoop het, daar is rarig so naam, of nie, hulle het net onttrek. En nou is hulle met een bang terug, maar, nou moet ek die vraag vra, wat is hulle footprint? Ek weet nie hoeveel dealerships hulle het nie, en waar hulle ooral versprei is nie. So mens sal wonder, soos met al die Franse producte in Suid-Afrika is, gaan jy parte kry? Gaan jy helse wachtlijst het, soos ek met Renault al ondervind het, en hulle is in een alliance met Nissan. So parte gaan altyd een vraagje vir my klokkies laat lei, en dit is ook om ek die Franse so al bietjie wantrou. Kookie, nice design, nice car, nice to drive, het is mal oor die Renault Clio RS en die Megane RS. But will you buy it? I don't know. En daar is, in die verlede, soos met Peugeot, was daar altyd maar die wolkie wat oor die badges gehang het van the reliability issues. Is nou maar een vraag wat ek ons moet vra, en net die toekomst sal ons kan vertel, kom ons gee hierdie brand, hom en Peugeot, so ja, dan sal ek na julle terug toekom. Oh, by the way, hy ding mee met, as man het nou wees hier so, daar is die Q3, dit is al die weergawe van een crossdresser. So ver ek weet, is die Q3 all-wheel drive, wat hom miskien net meer stabiel op die pad sal maak, en een beetje meer dynamisch en meer vinnig. Ek gaan nou afsluit, ek gaan nie te lang praat vandag nie, ek is lis van my calamari, maar ek hou van hierdie kar. Ok, ek het vergeet om vir julle verduidelik, hy tot paddle shifts, ek het net gesê, hy is nie dynamisch nie, maar hy paddle shifts, why? I don't know.